Speeltoneel is 'n opwindende nuwe konsep waardeur aspirant-akteurs en aktrises van alle ouderdomsgroepe die kans kry om hulle deurbraak te maak deur in 'n kortfilm op Via te verskyn. Audisies is landwyd gehou en die suksesvolle kandidate skuur skouers met van Suid-Afrika se bekendste akteurs en aktrises. Jy het geen vorige ondervinding nodig nie, net rou talent. En die geleentheid is vir dansers, sangers en akteurs. Kraakvars oorspronklike draaiboeke dra by tot die opwinding van speeltoneel. 'n Deftige damestee kry 'n ander kleur en geur. Wat sal die uitkoms wees? Goeiemôre en baie dankie dat julle almal so vroeg hier is. Geagte dames en dogters, ek, Elsa Duvenhage, voorsitter van die Dames en Dogters Vereniging van ons dorp, verwelkom julle en stel die eerste kwartaal se vergadering nou oop. Dis met 'n groot glimlag wat ek kan aankondig dat ons die eerste kwartaal se fondsinsameling 'n reuse sukses was. En 'n klein stukkie terugvoering daaroor. Die damesvereniging het 'n serpies aangehou waar hulle serpe gemaak en verkoop het en al die fondse het gegaan vir die opkikkering van die tuin buite die biblioteek. Die dogtersvereniging het hierdie kwartaal 'n armbandverkoping gehou. Hulle het self die armbande gemaak en al hierdie fondse is geskenk vir die biblioteek om 'n leeshoekie vir die jonges te skep. En nou kom ons by hierdie kwartaal se fondsinsameling. Na vele heen en weer navrae het ons gevind daar is werklik 'n behoefte om vir die burgersentrumsaal se voorportaal 'n nuwe jassie aan te trek. Na 20 jaar is dit hoogtyd vir nuwe dekor. En daarom gaan ons kragte saamsnoer en gaan die Dames en Dogters Vereniging 'n damestee aanbied. En om seker te maak almal sit net die beste voetjie voor, is dit in kompetisieformaat. Ons werk in groepe. Elke groep kry 'n tafel. Elke tafel moet 'n tema hê waarvolgens die tafel gedek word. Op elke tafel moet daar 'n koek, 'n quiche en 2 klein happies vir eetgoed wees en daar moet tee bedien word. Ek het sommer die vrymoedigheid geneem om julle self in groepe in te deel. Die lyste is op die aansteekbord agter in die saal. As voorsitter van die Dames en Dogters Vereniging sal ek die kaartjies vir hierdie geleentheid aan die publiek verkoop en dit sal dan ons fondsinsameling wees. Ons sal ook 'n spesiale beoordelaar hê en dit sal niemand anders wees as Antoinette Vermaak nie. Ja, die beroemde en bekende kookboekskrywer. Ons het net presies 2 weke tot die dag van die tee. En hiermee is die vergadering verdaag. Ek dink ons moet eers 'n tema vir die tafel kies. Maar Wilmien, moet ons dan nie eers op die eetgoed besluit nie, want dit bepaal ons dan nou die tema. Wag, Helena, ek dink ons moet eerder die dekor kies van die tafel. Maar Jessica, dis hoekom Wilmien ons eers die tema wil kies, want dit bepaal ons die dekor. Julle almal is verkeerd. Mens kies eers watter soort tee jy wil bedien, Mariska. Fyn, Mieke, watse tee moet ons dan bedien? Wat maak julle? Wat soek jy, Andrei? Gaan weg. Wat? Ma het gesê ek moet kom kyk. Wat maak julle? Julle, ek dink ons moet eerder 'n pineappel en piesangkoek doen. Ja, dan kan ons tema Hawaii wees. Nee, dis so vervelig. Moet eerder Spanje wees. Dan kan ons harder op die roos op die tafel sit. Die mense in Spanje drink nie eers tee nie, Mariska. Hulle drink wyn. Ek gaan vir ma sê as hulle wyn drink. Ag. Hier is jou tee. Reg. So dis afgespreek dat ons by the Roses tee gaan bedien. Volgende op die agenda, Jana? Dankie Melandi. Volgende op die agenda is watter koek om te bedien. Solank dit net nie iets is van Anke se ma se tuisnywerheid nie. Ek het gehoor die tert wat sy verkoop is als oor hulle vervaldatums. Kraus. 'n Voorstel vir saam met ons by die Roses tee is dalk 'n rooibos en rooswaterkoek. Ooh, ek hou nogal van daai idee, Jacqueline. Ek los daai in jou hande. Volgende op die agenda is watter tema die tafel se dekor moet wees. Ek het gehoor daar's 'n span wat Hawaii 'n tema gaan doen. Dis so vervelig en kitsch. En so oudtyds. Ek stem saam, Johnny. Ek dink ons moet dalk dink aan iets met rose aangesien dit by die koek en die tee sal pas. Ek stem. Ek hou van daai idee. OK. Kom ons begin net weer by die begin. Lauren, wat is die opsies vir 'n tema? Sover is dit Western, Space Station of Grade 5. Grade 5. Wie se idee was dit? En wat het skool met tee te doen? Groot 5 Janine, soos die olifant, leeu, buffel, renoster en luiperd. Nee, Estel, ons kan nie dit as 'n tema vat nie. Dit het ook niks met tee te doen nie. OK, so dan is dit Space Station of Western. Ek dink nie die ruimte is 'n goeie idee nie, Anke. Onthou jy hoe kwaai was tannie Elsa laas toe ek so aangetrek het vir die maskerbal? Want jy moes 'n rok aantrek, Lauren, nie 'n alien suit met antenna ore nie. Okay, so dan moet dit maar Western wees. Julle, wat is 'n upside down cake? Is hy versuursuiker dan onder? Geen idee. Dis so dom. Ek weet nie, ek verstaan dit nie. Ek sal eerder net by die huis wil hê as om hierdie te doen. OK. Julle? Wat gaan ons tema wees? Lana, het jy nie enige idees nie? Iets of 'n plek of 'n storie waarin hulle tee drink. In Alice in Wonderland drink hulle baie tee. Dis cool. Dis 'n lekker tema vir die dekor ook. Dan kan ons aantrek soos die verskillende karakters. Ja, Rika, dis 'n slim plan. Volgende ding, ons eet goed. Wat se koeke koop ons? Erika, ons moet dit self bak. Hoe gaan hulle weet of dit gekoop of gebak is? Okay, ek sal vir niemand sê nie. Beloof. Kom ons bak net ten minste een ding. Dan is ons gewete skoon. Haai, Dominee. Dis lekker om Dominee te sien. Elsa, ek hoop dit gaan goed. Baie dankie. Ja, ek is baie opgewonde oor die fondsinsameling. Ek sien wat gaan gebeur. Ek het 'n kaartjie gekoop. O, En jy en jou mamma, dogtertjie vir nee, dit is dames en dogters vereniging, Dominee. goed. Ja. Julle doen ongelooflike werk vir die gemeenskap. Ag, baie dankie. Ek wil weer van nou hierdie kans deur jou vingers laat glip as jy vir Antoinette Vermaak. Ja, is. Ja, Antoinette Vermaak. Ja, sy's 'n bekende kookboekskrywer. Goed, ek moet gaan. Ek sien jou Okay. weer. Okay, maar dit was lekker om jou te sien. Okay. Totsiens. Hoi. Jy sal nie glo nie. Dominee het ook 'n kaartjie gekoop. Jy laat weet nou al die groepe. Hulle mag nie 'n voet verkeerd sit nie, verstaan jy my? Nie 'n voet nie. Alles moet perfek wees. Perfek. Ek verstaan Verstaan ek nie nou eintlik hoekom ek die eiers met die hand moet klits nie. Ja, jy is nie baie goed daarmee nie, Wilmien. Want jy is die oudste met die langste arms, daarom klits jy. Ek dink nie ons moet die koek so lank in die oond hou nie. Jessica, hou op my oneer te maak. Die koek gaan platval. Ag, daai's ou vrou stories. Van wanneer af weet jy alles van koekbak? Mariska is reg, Mieke. Jessica, kom help eerder hier. Ek moet nou die meel bygooi terwyl ek klits. Ag, kan jy net opskuif met jou lang arms, Wilmien, of wil jy eerder die kaas rasper? Andre, wat soek jy? Maat, ek moet kom kyk wat maak julle. Julle, dit lyk nie asof die koek enigstens gebak het nie. Jessica, hou op om jou oond deur heeltyd oop en toe te maak. Los dit nou en wag tot die klokkie lui. Julle, ek verstaan nie hoekom het ek rooi vaartjies vir as ons die Hawaiian tema doen nie. Jessica, kom gooi 'n koppie meel by. Want ons doen nie Hawaii nie, ons doen Spanje. Dit is hoekom ons 'n chorizo en kaaskies maak. Maar ons maak dan 'n pineappelkoek vir die Hawaiian tema. Julle, wat is die koek flop? Dit gaan flop want jy maak die hele tyd die oond deur oop. Los dit nou. Kan iemand net asseblief my koppie meel bygooi? Dames, kom ons gaan gou-gou deur die lysie net om te bevestig dat ons alles afgerond het. Dankie Melandi. Ek is besig om hierdie blomme klaar te rangskik en daarna het ek nog 3 rangskikkings wat wag. Hierdie is die laaste servet wat ek vou en dan stryk ek die tafeldoek. Ek is klaar met die konfyntjies. Lyk hulle nie te pragtig nie? Baie mooi. Die teekoppies, klein bordjies en koekvurkies is reeds blink gevryf en ek's nou amper klaar met die teelepels ook. En ek het die tee, die koek en southappies afgehandel. Dan is daar nog macaroons en pettifours wat gemaak moet word. Ek is so dankbaar dat ons 5 in die groep ingedeel is. Verbeel jy jy moes saam met een van die ander groepe werk. Ek weet soms ons gaan die prys wen vir die beste tafel. Die ander staan nie 'n kans teen ons nie. 'n Mens kan nie klas koop nie. Jy's reg, Jacqueline. Nee, ek het se kans nie. Gepraat van koop, het julle gehoor? Wat gehoor? Blykbaar is daar 'n span wat gaan pizzas bestel en dit bedien. Het hulle geen skaamte nie? Nee, Jolie, sommige mense het geen skaamte nie. OK, die meel is in en die sout. Wat nou? Roer die meel en sout met 'n vurk. Met 'n vurk? Ek dog 'n mens doen dit altyd met 'n houtlepel. Myne sê sy meng met 'n mes. Myne sê met jou vingerpunte, sonder watter jy moet ons nou luister. Luister na die resep wat jy maak, Anke, die een wat ek lees. Dit help nie jy double-check heeltyd ander resepte nie. Anke, ek dog jou ma besit die tuisnywerheid op die dorp. Hoe weet jy dan niks van bak af nie? My ma weet ook nie van bak nie, Janine. Sy bestel alles in van 'n vrou wat op die volgende dorp alles bak. Janine, gaan was jy eerder net die skottelgoed. Anke, hou op paniek en meng met wat ook al jy wil. Dalk was dit nie 'n goeie idee dat ons een van Antoinette Vermaak se resepte te kies nie. Let nou herken sy dit en trek punte af oor dit nie reg is nie. OK, die meel is in en die sout en dit is gemeng met 'n vurk. Wat nou? O, die yswater is daar om die deeg in te sit sodat dit koud bly. Nee, die yswater is daar om te keer dat die botter nie te vinnig smelt in die deeg. Anke, gooi in die yswater. Soos ons nou aangaan, gaan die dames tee lankal oor wees en dan sukkel hulle nog om die kuursjekors klaar te kry. Roer jou gat. Waarmee? So. Hierdie prentjies waarna julle so kyk, gaan dit ons tafeldoek wees? Jep, dan hoef niemand enige tafeldoeke te stryk nie. En ons het ook die bondservette by die winkel gekry. Miskien kan ons dit mooi vou. Ons kan of ons kan dit uit langs elke koekbordjie neersit. Ja, dis slim. Baie maklik. Ag, en dink julle hulle gaan regtig so streng wees? Jong, tannie Elsa is baie kwaai en ek hoor Dominee gaan ook daar wees. Ek is bly ons het besluit om maar eerder die koek self te bak en nie te koop nie. Ja, maar is bokskoek ook maar nie cheat nie? Hulle het nêrens gesê ons mag nie bokskoek bak nie. En as hulle vra, dan sê ons net. Tannie Ina het ons 'n bietjie gehelp. Wie is tannie Ina? Bly sy op die dorp? Nee, Tannie Ina se naam staan op die boks. Ek's nou weer terug. Ek gaan koffie maak. O ja, gaan ons net tee bedien of nog iets om te drink? Ek gaan nou. Ek het gesê Hawaii, nie Spaans nie. En ek het gesê Spanje, nie Hawaii nie. Ooh, dit lyk lekker. Hanna, wat soek jy hier? Wat? Ek is honger en wil ook proe. Julle, ek het vir suursuiker gebruik om die koek reg te maak. Ek kan nie verstaan dat die koek skeef uitgekom het nie. Nee, ek weet ook nie, Jessica. Julle, weet enigeen van julle waar's my rooi vaartjies? Huh? Reg, dames. So dis dan als op ons tafel. Ek sal presies 2.5 minute voor die gaste kom sit, die water in die teepotte skink. Kyk hoe skarrel die ander tafels om als reg te kry. Ek het hulle amper begin jammer kry. Ons weet die beste span sal vandag wen. Dames, dit was 'n eer om saam met julle te werk. Ek dink nie ons het te sleg gedoen nie. Julle, waar's Lauren? Seker weer laat. Soos altyd. Julle, hoekom sit Melandi hulle so rustig? Gaan ons diskwalifiseer word? Nee, chill. Dit lyk so lekker. Wanneer kan ons begin eet? Eers wanneer die gaste kom, Anel. Hoekom het jy champagneglase? Dis seker 'n fout. Nee, wow. Erika, wat maak jy? Wat beland? Mevrou Vermaak, ek is so geweldig jammer. Dit Gelukkig is hier iets anders om te drink as net vervelige tee. Hierdie damesgeleenthede kan mos so stywe affære wees. Ag ja. So. Wel, ek dink dis duidelik wie die wenners is. Julle almal.